Terwijl ons wil katkassasie doen, eet sy chocolade, is dit goed of is dit verkeerd? Verkeerd, dis erfzonde. Hierdie is erfzonde, maar erfzonde wat in praktijk komt. Erfzonde wat nou haar dade beheer. Kom, ons gaan begin met een gebed. Ons Vader wat in die hemel is, ons dankie dat ons weer geleentheid het om te leer, om u recht te ken en recht te belei, maar ook om recht as u kinders u te eer. Ons bid dat u ons met u Heilige Gees sal vernieuwe, hoe langer, hoe meer gelijkvormig aan die beeld van u Seun, zodat ons ook met ons goede werken u naam kan verheerlik. Ons vra dit om Christus ontwil. Amen. Goed, ons is bij die woordkie bekeer, dit is Sondag 33. Sondag 32 het gesê dat jij niet zalig kan worden als jij jou niet bekeer nie. Nee. So ons moet weet, wat is bekering? Wat ons baie keer kry, een mens kom bij een gezin en hierdie pa het hierdie flesie wat hij drinkt. Nee. So, die kinders mag nie daarvan drink nie. En as die kinders ek dors, ek wil drink, sê, nee, dis nie, dis myne. Maar wat het hy hier in? Drank. So, drink hy die drank. Nee. En dan word hy dronk, en as hy dronk is, dan kom hy daar by die huis, dan ruk hy die ma rond, nee, en hy ruk die kinders rond, en hy slaat links en rechts, en dan kom klaar die ma, en dan sê sy, asseblief, dominee, kom help ons, hierdie man van ons. En dan gaan ons, en ons kom met die ouderlinge daar by die ou, en ons sê vir hom, jy moet ophou met hierdie flesie. Jy moet ophou met die drink. Jy moet jou bekeer. Anders mag jy nie nagmaal gebruik nie, sê ons vir hom. En dan sê hy, nee, hy het hom nou bekeer. Hy het hom nou bekeer. En as ons hom weer sien, een dag in die straat, dan sien ons hom, het hy hom nou bekeer? Nee, hierdie flesie is te naby hierso. Nee, hy het hom nie bekeer nie. Nee. So, wat is ware bekering? Wat is ware bekering? Ware bekering onthou ons met twee goed. Ware bekering is doodgaan. En opstaan. Begrafenis en opstanding. Doodgaan. Hierdie is iemand in een hospitaal, sy lijkshuis, wat dood is. Hierdie is iemand wat uit een siekbed of uit sy bed uit opstaan. So wat is ware bekering? Bekering is doodgaan en lewe. Doodgaan, opstaan. Begrafenis, opstanding. So hierdie ou, die ou drinker, die ou oom wat altyd gedrink het, hy moet doodgaan. Maar die nieuwe oom, wat hulle wil hê, wat die kinders wil hê en wat die ma wil hê, moet nie meer drink nie. Dis dieselfde oom, maar die ou gewoonte van drink, moet hy afsterf. En die nieuwe gewoonte van nie drink nie, maar die Here dien in goeie werke, daai oom moet opstaan. So as hulle die aand die deur by die huis oopmaak, soek hulle die ou oom. Nee, soek hulle die nieuwe oom. Ja. Selle oom, maar nie meer die ou streke nie, 'n nieuwe hart, vernieuwe, gelijkvormig aan die beeld van Christus. Waar sterf ons ou mens af? Die hergeboorte. Dat daar aan die kruis. En die hergeboorte, wie die woordkie wedergeboorte gebruik? So, en waar is die begin van ons wedergeboorte? Waar vind die opstanding allereerst plaas? Ek kom te houden, want jy lyk wat mooie ouwe. Wat is die prentjie van? Die spelonk van. Dit is waar Jesus begrawe was. Dit is waar hy opgestaan het. Ja.
So, toe Jesus opstaan uit die graf, saam met hom sterf ons aan die kruis, ons wordt saam met hom begrawe, en als Jesus opstaan uit die graf, dan sê hy, okay, allemaal vir wie ek gesterf het, gaan nou saam met my die nieuwe lewe leef. Dis hierdie opstanding. Dis nie opstaan uit jou lekker warm bed nie, maar opstaan saam met Christus uit die, jy is dood vir die sonde, jy is levend vir Christus. So wat is ware bekering? Is afsterwe van die ou mens. Nou, afsterwe van die ou mens is, jy heil dat jy so gedrink het. Nee, jy is berou, ne? Jy het berou. En dan maak jy een U-turn, hier is die bottle, ne? Jy maak een U-turn, jy drink nie meer, jy wil nie weer die bottle, nee. Jy maak een U-turn, berou, haat, jy haat die bottle, en jy vlug van hom weg. Sien julle dit? Dit is bekering. Kyk, hy het een U-turn gemaak. Nee, Kobus, jy maak een U-turn, kom kyk. Jy moet berou hê. Nee, berou, jou hart is seer hier oor, jy haat die borrel, draai om, vlug daarvan weg. Ok, goed, jy kan weer sit. Kyk, gou hierdie drie woorde, berou, haat, wegvlug. Nee, wat is berou? Jy is jammer oor wat jy gedoen het. Ja, jammer. Iemand kan makkelijk sê, ek is jammer. So berou is intense jammer. Berou is, hier in jou hart is seer dat jy Godse wet oortree het. Die Heere sê, geen dronkaard sal in die koninkryk ingaan nie, en jy het heeltyd gedrink. So nie net jammer jylle, ek het gedrink nie, maar Heere, ek het die wet oortree. Ek het gesuip in my gesin het daaronder gelei. So dis een berou dat jy Godse wet oortree, jy moet hel toe, motta moet. En ek is jammer vir die Here dat ek dit, nie net jammer vir mense, nie jammer teenoor die Here, dis berou. Ek het die wet van God oortree, nou haat ek hierdie sonde, ek haat myself. Ek sê vir myself, jou simpel, hoe kan jy dit doen? Hoekom het jy dit weer gedoen? Hoekom drink jy altyd weer? Jy moet nou die drank los. Ek moet nou die drank haat. En ek moet daarvan wegvlug. Moenie na by die drankwinkel verby ry nie. Vanmiddag, as jy van die werk afkom, ry aan 'n paadjie. Daar's baie ander sondes. Jy kan verslaaf wees aan jou selfoon. Heeltyd op die foon. Moenie dan die foon heeltyd by jou hê nie. Los hom daar. Vlug daarvan weg. As baie ander sondes, as jou vriende jou laat lelik vloek, moet nie by hulle gaan kuier nie. Wat ook al die sonde, berou, haat, wegvlug van die sonde. Toe ek by die see was, hulle baie gevloek. En sê ek naar ons wel, ek wil nie meer speel met jou as jylle gaan jou vloek. Dis baie mooi, dis, daai is wegvlug van die sonde, dan speel jy nie meer met hulle nie. Want hulle laat jou sonde doen. Berou, haat, wegvlug. Dis hoe ons hierdie ou mens afsterf. Ek het berou dat ek die sonde gedoen het, ek haat het, ek vlug daarvan weg, ek is dood vir die sonde. Saam met Jesus aan die kruis sterf ek vir die sonde. Nou, ek is die ou dominee van is dood. Hier is die nuwe dominee van. Deur Christus, deur sy gees, werk in my hart, een lus en een liefde om volgens alle goeie werke God te dien en eer. Ek gaan nou net goeie werke doen. Nee, ek gaan alle goeie werke doen. En dit is die vraag dan nou, wat is goeie werke? Wat is goeie werke? Om onder die Here se wet onder te hou. Ok, die wet, is, dit help ons. Wat sê byvoorbeeld die 8ste gebod. Moenie steel nie. Moenie steel nie. Wat is die teenkant van moenie steel nie? As ek nou nie, net nie steel nie. Gee. Goed, nou is daar 'n moslem tannie wat geld gee vir arm kinders. Is dit 'n goeie werk? Ja. Eer sy God?
Ja. Ja. Nee. Eers hy Christus. Sê, ons krijg nou een dilemma. Ons krijg nou een dilemma. Is dit verkeerd om kersen aan die brand te steek in die kerk als mijn oma dood is? Nee. Nee. Is dit een goede werk? Ja. Hoe gaan ons weten is dit een goede werk? Moet ons het doen? Moet ons zondag kersen aan die brand steek van oma? Mag dit doen, maar mens hoef nie. So, ons begin nou vra. Ons wil weet, hoe gaan ons weet, wat is die reel, die duimreel vir goeie werke? Wat is die duimreel? Dat is in wetenskap een duimreel vir stroom. Nou, as die magnetische veld so gaan, dan gaan die stroom soen toe. En as die magnetische veld so gaan, soos jou vingers wys, dan gaan die stroom soen toe. So wat de richting vloei die stroom? Dat is een duimreel. Hier het ons een duimreel vir goeie werke. Goeie werke is alles wat ons doen uit een ware geloof. Die moslim tannie het nie een ware geloof nie, sy geloof nie in Christus nie. Sy doen die wet, maar sy eer nie die Here daarmee nie, want sy geloof nie in hom nie. Want julle sien, dit help ons duimreel, help vir ons nou. So, alles wat ons doen uit een ware geloof, dit is die eerste vereiste, ek moet een ware geloof hê. Ek moet een ware geloof hê. Alles wat ek doen uit een ware geloof, tot eer van God. Want jy kry mense in die kerk, wat sê hulle glo, hulle gee ook, groot check, 10.000 rand vir die kerkkas. Zodat allemaal moet zeggen: wauw, oom Gerhardus is so'n wonderlijke oom. Niemand van jullie zijn naam is Gerhardus nie, ne? Oom Gerhardus is so'n wonderlijke oom, kijk hoe gee hy vir die kerk. Oeh, as ons nie vir oom Gerhardus gehad het nie, vir wie sy eer doen oom Gerhardus dit? Vir God sy eer? Sy eie eer. Ne? So dis die tweede reel. Die derde reel wat ons het, is volgens die wet. Alles wat ons doen volgens die wet, die 10 gebooie. Die derde een is eie goeddenke, eindelijk eie goeddenke, sê die katechismus, maar daai woordjie gaan vir ons sê wat ons wil bedoel. Eie goeddenke, hoe is eie goeddenke? Eie goeddenke is as ek dink, oh, sal dit nie wonderlik wees as ons vir ouma een kersie in die kerk aansteek nie. Dan kan allemaal sien ons huil oor ouma wat dood is. So, sondag kom die dominee hier op, en as hy wil begin preek, sê, wow, dominee, nie nou preek nie, ons gaan eerst vir ouma een kersie aansteek. En dan kom ons allemaal hier en ons huil hier voor, en ons steek die kersie. Ons doen nie een sonde nie, maar doen ons wat God sê. Nee. Nee, hy het nie gesê, steek kersies in die kerk aan die brand van ouma nie. So, dan sit nie een goeie werk nie. Nou, ek het dit self uitgedink, is my eie denke. Of ek sê, oeh, die Heilige Geest het gestrand vir my gesê, ek moet vir ouma een kersie aansteek in die kerk. Ek het self gedink. Ek dink die Geest het dit gedoen. Maar dit is nie, dit is ek self. Eie goeddinke of oorgeleverde gebruik van mense. Een tannie, wat by ons geblei het, het by haar deur een roosmarijnbos geplant. Ken julle roosmarijn? Nee, is kruie wat jy oor jou kos gooi, lekker saam met stuit. Ons sê, hoekom het jy een roosmarijnbos by jou deur? Sy sê, want, toe Maria gevlug het met Jesus en Josef Egypte toe, het die Romeinse soldate gekom en gesê, waar is jylle op pad? En toe vat sy vir Jesus en steek hom achter een roosmarijnbos weg, dat die Romeinse soldate hom nie kon kry nie. En daarom moet jy altyd een roosmarijnbos by jou kombuis deur hê om agter weg te kry. Is dit een goeie werk? Ja. Haar ouma het dit vir haar vertel, en haar ouma het dit vir haar vertel, en haar ouma dit is oorgeleverde gebruik van mense. Dit is nonsens. Dit staan nie in die woord nie. Die wet, die woord, is ons reël vir goeie werke. So nou kan ek sê, het ek een goeie werk gedoen? Nee, kyk bykie as ons die eerste letter vat, Kobus, kyk bykie daar. Wat se woord is daai? Wat staan daar?
Wee, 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 wee. Nee, jullie maak baie keer so. Jij kan mij niet vangen. Nee, wee, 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 wee. Nou kan ons sê, wee, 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 wee. Ek het een goeie werk gedoen. Uit een ware geloof. Tot eer van God. Volgens sy wet. Nie my eie goedinke of oorgeleverde gebruike van mense nie. So wat is goeie werke? Alles wat ons doen uit, sê? Ware geloof, eer van God, wet. Volgens sy wet? Eie. En nie? Eie goedinke of oorgeleverde gebruik van mense nie. Now go. So dan kan jy sê, wee, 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 ek het een goeie werk gedoen. So wat is goeie werke? Sondag 33, alles wat ons doen, sê uit. Wee, wee, wee. Oké, okay, maar wat voorstaan die we? Ware geloof, eer van God, wet. Volgens sy wet. Eie. En nie eie goedinke nie. Wee, sal julle onthou? Oké, okay, ons moet om, nou moet julle om hart saam sê. Wat is goeie werke? Alles wat ons doen uit. Ware geloof, van God. Nee. Volgens die wet? Nie eie goedinke en oorgeleverde gebruike van mense nie. Was baie goed wat ons doen in ons kerke, omdat my ouma dit gedoen, en oh, sy was so gelovige ou vrou. Maar dis nie hoekom ons dit doen, ons doen dan, dis nie goeie werk nie. Daar het ons dit, sal julle dit onthou? Kom ons gaan gou-gou deur, ons kyk wat is ware bekering? Afsterwe van die ou mens. Wat is afsterwe van die ou mens? Berou, haat, wegvlug. Oké. En opstanding van die nieuwe mens is een lus en een liefde in je hart, deur Christus, om te God te dienen en eer in alle goede werken. En wat is goede werken? Alles wat ons doen uit ware geloof, tot eer van God, volgens sy wet, nie eie goedinke nie. Of oorgeleverde gebruike van mense nie. Mooi. Right. Klaar, kom ons gaan ons oor toemaak, gaan ons die Here dank. Ons Vader in die hemel, ons dankie dat ons vandag weer kon leer uit die woord, die wil kan leer ken. Ons bid dat u ons deur u gees dan so sal lei, dat ons u sal eer in alle goeie werke. Vader, dat ons ware geloof sal groei, sal toeneem in kennis en vertrouwen, dat ons alles wat ons doen, sal doen tot eer en verheerliking van u naam, en dat ons een liefde sal hê vir u wet, wat u deur u gees in ons harte sal laat ontwaak, en dat ons sal afstand doen van ons eie goeddinke, en dat ons kan onderskei wat is u wil en wat is die oorgeleverde gebruike van mense, en help ons om u wil te doen, om Christus wil. Amen.